Goeienaand, op hierdie Pinkster Sondag aand. En ek sê vir jou weer eens baie dankie dat jy die tyd uitgekoop het om saam met my hier op Facebook 'n diens by te woon en in die woord van die Here te kan wees. En mag wees, ek glo vertrou dat jy gaan geseën word met vanaand se woord. En dit gaan jou inspireer en dit gaan jou opbou. En as Vader wil, gaan ons hierdie week na die Pinkstergedagte kyk en op die Pinkstergedagte bly. En hou dus ons Facebook dop. Wanneer daar 'n diens is, gaan dit gefokus wees op die Heilige Gees en op Pinkster. Kom ons bid dit eers saam. Vader, baie dankie dat ons nog vandag Pinkster kan vier. En hierdie dag, want Pinkster is nog steeds belangrik. Dit was belangrik vir die eerste kerk gewees. Hulle het tyd gemaak daarvoor om hierdie tydperk van herinnering aan die uitstorting van die Heilige Gees te vier en U te eer daarvoor. En dankie dat ons dit ook kan toepas vandag nog in die jaar 2020. Is dit vir ons net so belangrik om te kan vier met dankbaarheid en opgewondenheid die feit dat ons die Heilige Gees ontvang het en ons eer U daarvoor. Seën dan so vanaand se boodskap. Here, ons bid dat U woord in ons harte sal gaan lê en vrugbaar wees. En ons in hierdie tye bou en stig en sterk maak in Jesus Christus naam. Amen. Ek gaan vir jou vra om saam met my te lees Handelinge hoofstuk 1 vers 8. En die woord sê maar, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Kom ons lees dit weer. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Nou ons gaan kyk na die krag van die Heilige Gees. Wat behels die krag van die Heilige Gees in my lewe? Wat doen die krag van die Heilige Gees in my lewe? Benewens die feit dat daar is soveel wonderlike, bonatuurlike werking van God se Gees in die koninkryk van God, wat ek en jy kan beleef, gaan ek egter fokus op die meer praktiese effekte of beginsels wat die krag van die Heilige Gees my in die alledaagse lewe help. Dit gaan my fokus vanaand wees, dat ons dan dit kyk, dat jy dit kan waardeer en besef wat die Heilige Gees vir jou beteken op 'n daaglikse basis. En ons sal so 'n paar boodskappe daaraan spandeer. Die krag van die Heilige Gees sal ons ontvang het Jesus beloof, net voordat hy die hemel ingevaar het. En as hy 'n belofte gemaak het, is dit 'n belofte wat hy nie sal breek nie. So omdat ons die Heilige Gees ontvang het om in ons te woon, die vervulling met die Heilige Gees, wat het saam met dit gekom? Krag. Krag het saam met dit gekom. En daardie krag werk vandag nog steeds en elke dag in jou lewe kan hierdie krag homself uitwerk in jou lewe, dat jy dit kan beleef en dit kan sien. Wat doen hierdie krag dan? En as ek praat van basiese daaglikse beginsels, waar die Heilige Gees se krag relevant in ons lewe is, waarvan praat ek? Wel, kom ons kyk, wat alles doen die krag van die Heilige Gees in ons lewe? Romeine 15 vers 13, en ek dink dit is veral relevant vir die tyd wat ons vandag in lewe. Die woord sê, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees. Sê saam met my, oorvloedig. Oorvloedig. Nie bietjie nie, net nie, oorvloedig. Oorvloedig beteken loop oor, meer as genoeg. Voldoende. Nie net voldoende nie, meer as voldoende. Dis in oormaat. Dis in oorvloed. Wat in oorvloed? Dat jy oorvloedig kan wees in die hoop. Deur die krag van die Heilige Gees. As jy voel jy kort hoop, jy voel hopeloos, daar is nie hoop in jou lewe nie. Jy het nie moed nie. Jy voel dat jy 'n tekort aan hoop. As jy vervul is met die Heilige Gees, besef dit dan nou vanaand, dat sy krag op 'n daaglikse praktiese vlak is veronderstel om te sorg dat jou hoopmaat nie net genoeg het nie, maar in oorvloed, in oorlopends toe het. Dat jy nooit ophou hoop het nie. Dit is die effek, die praktiese effek op 'n kind van die Here se lewe, vervul met die Heilige Gees. Hy het net hoop.
Wanneer ander sê dis 'n hopelose situasie, sê 'n kind van die Here, gevul met die Heilige Gees en gevul met die krag van die Heilige Gees. Daar is hoop. Hier's baie hoop. Hier's oorvloed hoop. Ek sien hoop. Ek beleef hoop. Ek ervaar hoop. Want die krag van die Heilige Gees doen dit elke dag. En dit gaan saam met wat Efesiërs 3 vers 16 vir ons sê, dat hy aan julle die mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. Wat doen die Heilige Gees se krag in jou, in my? En ek wil sê, dit gebeur elke dag, want die woord sê, dat God vernuwe ons daagliks. Die werk wat hy in ons doen daagliks, daar is 'n vernuwing elke dag in ons lewe. Wat doen die krag van die Heilige Gees elke dag in jou lewe? Dit versterk jou. Dit versterk jou. Dit vul jou so met hoop, dat jy voel, jy sterk. Maak nie saak wat die omstandighede sê nie. En ja, ons is nou in moeilike omstandighede. Ons is nou in challenging omstandighede, in vreemde omstandighede, in uitdagende omstandighede. Maar as jy die Heilige Gees vervul is met die Heilige Gees, het jy krag vir die daaglikse, vir die praktiese, relevante omstandighede elke dag in jou lewe. En so 'n praktiese krag is om versterk te word in die innerlike mens. Die uiterlike vergaan natuurlik by tyd. Soos ons nou maar ouer word, kom ons maar agter, hier is nou maar dinge wat nie meer dieselfde funksioneer nie. Daar is maar krampe en pyne, en 'n mens lyk ook nie meer soos wat mens altyd gelyk het. Hierdie week het my vrou die kantoor 'n bietjie skoon gemaak en op 'n album afgekom, ons troualbum afgekom, en ja, ek het die foto's so gekyk, en ek moet sê, dit was nogal 'n bietjie uitdaging gewees, om jouself 20 jaar jonger te sien, en daardie maar gesonde lyfie van jou. En dit het verander met tyd, want die uiterlike verander, maar die innerlike vernuwe. Die innerlike word elke dag deur die krag van die Heilige Gees sterker en sterker en sterker. Kan jy sien hoekom is dit belangrik om Pinkster te vier? Want die Heilige Gees se krag in ons maak ons elke dag nuut en sterk. En dit lei tot ander praktiese beginsels in ons lewe ook, want ons die krag van die Heilige Gees nodig het. Ek lees vir jou so een, vind ons in Handelinge 7:55. En die woord sê, maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel opgehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. Die agtergrond is, Stefanus word hierso gestenig, die mense is woedend vir hom oor die evangelie wat hy verkondig, en hulle stenig hom, hulle kom hom geweldig te na, hulle doen iets verskrikliks aan hom. En in die proses wat hulle besig is om hom dood te maak, is sy oë nie op hulle gefokus nie, sy oë is op die heerlikheid van God gefokus, en op Jesus. En die woord sê, hou jou oë gefokus op Christus, die begin en die volëinder van jou geloof. Ons moet ons oë op die Here hou, en veral wanneer ons te nagekom word deur mense, dan is ons geneig as mens om vas te kyk in mense, en dan teleurgestel te voel in mense, en kwaad te wees, en bitter te wees, en seer gemaak te voel. Maar deur die krag van die Heilige Gees, wanneer jy in so 'n omstandigheid is, wanneer mense direk aan jou iets doen, jou te nakom. In hierdie geval was dit 'n geweldsdaad gewees, maar ons word dikwels op verskeie menslike wyse te nagekom. En deur die krag van die Heilige Gees, omdat jy vol is van die Heilige Gees, kan jy vir mense kyk en jou oë op God hou, jou oë op Christus hou, wanneer hulle jou te nakom. En nog meer as dit, kyk wat gebeur in hierdie geval, vers 60, en hy het op sy knieë neergeval met 'n groot stem uitgeroep, nie saggies gesê nie, nie gefluister nie, maar met 'n groot stem uitgeroep, want hulle moes dit hoor. Die wat hom te nagekom het, moes dit hoor. Wat moes hulle hoor? Die volgende: Here, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Met die woorde het hy gesterf. Hy wou gehad het dat die mense dit moes hoor, dat hy hulle vryspreek,
hulle vergewe, en ook God vra om hulle te vergewe vir dit wat hulle doen, en dit kan jy slegs regkry deur die krag van die Heilige Gees, net soos wat Jesus op die kruis kon sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, kon hy dieselfde sê. Hoekom? Hy was vol van die Heilige Gees. Ek wil vir jou sê, daar die mense wat jou te nagekom het, wat jou seer gemaak het, daai pyn wat jy in jou hart het, en wat, daai herinneringe wat jy in jou hart ronddra, wat jy moontlik vertroetel, want is seer, en jy dink gereeld daaraan, en jy kan vrykom van dit, deur die krag van die Heilige Gees, wat jou in staat stel, nie net om jou oë op God te hou en op Christus te hou nie, maar ook die wat jou so te nagekom het, te kan vergewe, en te kan vryspreek, en ook Vader te kan vra om hulle te vergewe. Hy sê, reken hulle hier die sonde nie toe nie. Hulle moet hulle nie straf hiervoor nie. Ek wil vir jou sê, dis 'n man en vrou vol van die Heilige Gees, vol van die krag van die Heilige Gees, wat deur die krag van die Heilige Gees kan sê, Here moet hulle nie eers straf nie. Kom aan, kom ons wees eerlik. Kom ons wees eerlik met mekaar. Baie keer as iemand ons te nakom, dan sê ons, Here, ek sal vergewe, maar U straf hom. Ek vergewe, maar U straf hom. En vergelding behoort wel aan die Here, maar ek wil vir jou sê, man en vrou vol van die Heilige Gees, is so vol van die liefde van God, dat hulle is dalk selfs in staat om te kan sê, Here, reken dit hulle nie toe nie. Hulle nie straf nie. Ek spreek hulle vry. Dis net iemand vol van die Heilige Gees wat dit kan doen. En dit gebeur elke dag in ons lewe wat ons nodig het om mense vry te spreek. Jy kan dit doen. Jy kan dit doen, want jy het die krag van die Heilige Gees in jou. Dit lei na ander dinge ook, en ek lees vir jou Lukas 1:17. Wat praat van Johannes die Doper, hy sê, hy sal voor hom uitgaan, voor Jesus uitgaan, in die gees en die krag van Elia, verwysende natuurlik na die Heilige Gees, om die harte van die vaders terug te bring tot die kinders, en die ongehoorsaames tot die gesindheid van die regverdiges. Om die harte van die vaders terug te bring na die kinders, om verhoudinge te herstel. Deel van die krag van die Heilige Gees is om verhoudinge te herstel. Nie net ons verhouding met ons Vader nie net ons as kinders wat ongehoorsaam en rebels was, te versoen met ons Vader en 'n regte verhouding met God ons Vader te hê nie, maar ook verhoudinge met mense op menslike vlak kan herstel. Kan weer herstel as gevolg van die krag van die Heilige Gees. Mense wat se gesindhede verkeerd is. Ja, selfs gesindhede kan deur die krag van die Heilige Gees herstel. Lees weer saam met my. En hy sal hom vooruitgaan in die gees en die krag van Elia, om die harte van die vaders terug te bring tot die kinders en die ongehoorsaames tot die gesindheid van regverdiges. Hoeveel keer vind ons mense met 'n negatiewe, verkeerde gesindheid so dikwels? Baie keer word daai gesindheid ook wakker in ons as gevolg van omstandighede en dinge wat gebeur. En ek wil vir jou sê, die krag van die Heilige Gees verander daardie gesindheid. Verander daardie gesindheid van 'n ongehoorsame, negatiewe, rebelse gesindheid, opstandige gesindheid, kan die Heilige Gees dit verander na 'n regverdige gesindheid. Dit alles in die krag van die Heilige Gees. En ons kan dankie sê vir die krag van die Heilige Gees in ons lewe. Ek wil afsluit met 'n vers wat ons ook laas Sondag aand na gekyk het. Sagaria 4 vers 6, toe antwoord hy en sê vir my, dit is die woord van die Here aan Serubabel, naamlik nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Die berge, die challenges in ons lewe, die uitdagings in ons lewe, kan deur die krag van die Heilige Gees gehanteer word, beter as wat jy in jou eie vermoë dit kan doen. Dis nie deur menslike krag of menslike geweld nie, dit is nie deur ons vermoëns nie, maar deur die krag van die Heilige Gees kan daai berge en daai uitdagings in jou lewe verander en verwyder word. En jy kan deur dit gaan as 'n oorwinnaar op grond van die krag van die Heilige Gees. Kom ons sê vir die Here dankie. Vader,
Baie dankie dat ons die uitstorting van die Heilige Gees kan vier gedurende hierdie Pinksterfeesseisoen. En baie dankie dat ons aan dit kan herinner word wat die Heilige Gees als vir ons beteken. Vanaand is ons net daaraan herinner dat ons het sy krag. Nie net vir die bonatuurlike koninkryksbeginsels wat deel word van ons lewe nie, maar selfs vir die alledaagse dinge waardeur ons moet gaan, wat ons in die gesig staar, kan ons dit doen deur die krag van die Heilige Gees wat U vir ons gegee het. Baie dankie Vader, dat U ons nie alleen oorgelaat het in ons eie krag, in ons eie vermoëns, in ons eie genade nie, maar U het ons die trooster gegee, U het ons die Heilige Gees gegee en sy krag om as oorwinnaars, nee, meer as oorwinnaars te lewe in hierdie tyd. As gevolg van die krag van die Heilige Gees. En ons sê vir U baie dankie daarvoor. Mag hierdie week 'n week van oorwinning wees, 'n week van deurbrake wees, 'n week van seën vir elke persoon vol van die Heilige Gees. Dis my gebed in Jesus wonderlike kragtige naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met my hierdie diens geniet het. Mag jy 'n wonderlike week hê, mag jy 'n geesvervulde week hê. Mag jy mense se lewens verander, soos jy net in hulle teenwoordigheid instap. Dis my gebed vir jou, soos die apostels, so vol van die heerlikheid van God en die krag van die Heilige Gees, as hulle beweeg het net hulle skaduwees, het mense se lewens verander. Ek bid dat die teenwoordigheid van God se Gees so sterk in jou lewe is, dat daar by die werk waar jy beweeg, net jou teenwoordigheid alleen, dat die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou mense se lewens kragtadig sal verander. Jy moet 'n lieflike aand verder hê. Mag die Here jou seën. Totsiens.